goeie dag, ek hoop het gaan goed met julle. Die 5 belangrikste of die sterkste voorbereiders wat daar is volgens kategorie. Nou, dit is nie gebaseer op 'n individueel nie, dit is meer gebaseer op groep, maar van dit gaan ook af op individueel. En die 5de sterkste voorbereiding wat jy gaan kry is natuurlijk jou ekonomiese voorbereiding. Jy is natuurlijk in 'n baie goeie posisie as jy financieel geskik is om al die toerusting en voorraad te koop wat jy wil hê. Dit maak jou lewe vorentoe makliker en is natuurlijk minder stres, minder bekommernisse en het gee jou natuurlijk 'n voorkeur voor die ander mense. Nommer 4 natuurlijk is 'n harde werker. Om te oorleef vat baie werk. Skus as hierdie ding skuif, ai, is 'n bietjie uitgeweer, so ek moet vir my kyk vir 'n nuwe windscreen mount. So dit vat regtig baie werk en moeite om te oorleef, want daar moet kos geplant word, daar moet goed reg gemaak word, daar moet sekuriteit gedoen word, daar moet polisieering gedoen word. Jy gaan nie in 'n tyd van energie op jou gat sit en oorleef nie, dit vat baie werk om te kan oorleef. Die derde een is natuurlik jou gemeenskapsgroepe. Strength in numbers. As jy, hoe sterker jy is in gemeenskap en hoe meer mense jy is, makliker is dit ook, dan is daar ook minder werk om te doen, want hoe meer hande by sit, hoe minder werk. Hoe sê jy, vele hande minder werk. So jy is natuurlik sterker in 'n gemeenskap vir klomp verskeie redes, weens jou rede as gevolg van polisieering, al daai verskillende goeders. Die tweede ene is die wat tevrede is met die minste. Mense wat gewoond is aan sukkel en swaar kry en natuurlik gelukkig is en kan oorleef met die minste, is die ouens wat definitief 'n makliker lewe gaan hê in tyd van oorlewing en energie. Want jy gaan nie al jou bevoorregthede en jou luksusgeit by jou hê nie. Jy gaan definitief in 'n tyd van energie en oorlewing gaan dit swaar wees. So jou ou wat gewoond is aan swaar kry en tevrede is met die minste, gaan oorleef. As ons kyk na ons kultuur en met alle respect vir mense wat ons self opgebou het, dis al die luksusgeit, dis, weet, jy het 'n huis op, jy het 'n koffiemaker, 'n elektroniese wasmasjien, skorrelgoedwasser en nie die een wat jy wyn gee nie, jy praat van die een wat jy fisies moet indruk by die prop. So, ja, dit gaan jy, as jy tevrede is met die minste en jy is gewoond aan swaar kry, gaan jy definitief 'n beter lewe vorentoe. En jou sterkste mens, jou sterkste prepper, jou voorbereider, is die wat kan probleme oplos. Die van julle wat sal weet wat in besigheid is, bestuur is, en natuurlik enige suksesvolle, amper sê iets anders, suksesvolle agtergrond, sal weet dat die pad na sukses is om probleme te kan oplos. As jy nie in staat is om 'n ding te kan oplos en uitwegte te vind nie, gaan jy ondergaan. 'N gemeenskap en 'n groep, of selfs familie of individueel, kan nie voortgaan en oorleef in 'n tyd van energie, as jy nie kan probleme oplos nie. Want daaruit kan jy natuurlik 'n pad vorentoe bou. Vanmiddag gedog, ek sal 'n bietjie 'n video oplaai, 'n bietjie gesels, ek het lanklaas iets opgesit. Middag, met iets wat ek toevallig op my hart gehad het, en ek sal graag wil weet wat dink julle ouens. Die meeste van julle ouens het meer ondervinding hiermee as ek. So, excuse, daar gaan die kamera. So ja, laat my weet wat dink julle al die potholes en hobbels in die pad, excuse julle. Ja, excuse, wat dink julle wie is die ouens wat beter gaan oorleef? Maar ek dink spesifiek die top 3. Jou planmakers, jou harde mense en die ouens wat in 'n gemeenskapsorganisasie gaan by mekaar kom en van daar af kan oorleef. Kyk mooi na julleself, ek sien julle volgende keer. Tot ziens.